Goeiedag aan elke een. Ons het bij ons vorige oordenking gekyk hoe die tweede, derde en vierde siels deur die Here Jesus oopgemaak is. Vergun my asseblief om vanoggend in ons reeks net een oomblikkie te onderbreek dat ek iets baie belangrik met jou kan deel voordat ons verder gaan met ons reeks uit Openbare. Ek wil een kort video insetsel met jou deel vanoggend oor die dorpie Ieper in België, waar honderde duisende soldaten in die Eerste Wereldoorlog gesneuvel het daar in die jaren 1916 tot 1919. Nou, in my maand 1929 is die Ieper Last Post Associatie gestig en sedertdien word die aandsignaal elke aand deur manne met beuls geblaas. En dit is ter herdenking aan die honderde duisende soldaten wat hulle levens verloor het. Maar ek wil jou aandag vestig op 1 Thessalonicense 4 vers 16 tot 18 en dan wil ek hê, jy moet jou probeer indink hoe dit gaan wees in al die begrafplaase oor die aarde heen as hierdie gebeurtenis aanbreek. Daar staan in vers 16, want die Here self sal van die hemel neerdaal met een geroep, met die stem van een aartsengel, wat een geweldige klank gaan dit nie wees nie, met die geklank van die basuin van God. Ja, dan gaan dit nie meer net bloot die beels van Ieper wees wat blaas nie, maar die basuine van God. En hoor nou hierdie woorde en dink nou aan hierdie begrafplaase. Die wat in Christus gesterf het, elk een van daardie soldate en elke ander mens wat deur die eeuwe in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Dis waar die opstanding van die regverdiges, die opstanding van kinders van die Here gaan plaasvind, as die Here Jesus sy kinders kom haal. En dan sê vers 17, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, en dis belangrik om te vra, wie is hierdie ons? Dis die kinders van die Here wat nog lewe, saam met hulle wat nou opgewek is, in wolke weggevoer word, die Griekse woord harpatsu, skielik weggeneem word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. En lieve vriende, dit is die rede waarom ons in Openbaring 4 die troone rondom Godse troon met die ouderlinge daarop vind. Want op daardie stadium het die Here Jesus klaar sy kerk kom haal. Die opstanding van die regverdiges het plaasgevind, ons vind die kerk in die hemel verheerlik met wit klere, krone op ons hoofde, gesetel op troone saam met die Here. En dan begin die Here die seels oopmaak en die verdrukking breek aan. Nou onthou nou, 1 Thessalonicense 5 volg direk op die laaste vers wat ons gelees het, bemoedig mekaar met hierdie woorde. En daar skryf die apostel Paulus die volgende. En ek wil hê jy moet oplet hoe Paulus met die persoonlike voornaamwoorde ons, julle en hulle onderskeid tref tussen kinders van die Here en ongelowiges. Hy skryf, oor die tye en geleenthede broeders, het julle nie nodig dat aan julle geskrywe word nie. Hy praat baie duidelik met kinders van God, want julle weet self baie goed, dat die dag van die Here, die groot verdrukking, kom soos 'n dief in die nag. En wanneer hulle, die ongelowige sê, vrede en veiligheid, onthou jy die antichris op die wit perd, vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle, soos die barensnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Die ongelowige wêreld, die sondige wêreld, gaan deur die dag van die Here, die groot verdrukking.
Vers 4, maar jullie broeders, weer eens, kinders van die Here, is niet in die duisternis, dat die dag jullie soos 'n dief sou oorval nie. Jullie is allemaal kinders van die lucht en kinders van die dag. Ons is niet van die nacht of van die duisternis nie. Laat ons dan niet slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nuchter wees, want die wat slaap, slaap in die nacht, en die wat dronk word, is in die nacht dronk, dis weer hulle die ongeloofig is. Vers 8, maar laat ons wat van die dag is, nuchter wees, met die borswapen van geloof en liefde aan, en hoor hierdie woorde, en as helm die hoop op die saligheid. Vers 9 sê, want God het ons niet bestem tot toore nie. Ons is niet bestem om dier die groot verdrukking, dier die dag van die Here te gaan nie. Soos wat die Here vir Noach uit die vloed gered het, soos wat die Here vir Lot uit Sodom en Gomorra gered het, so gaan die Here sy kinders kom haal voor die groot verdrukking aanbreek. Kom ons lees vers 9 weer, want God het ons niet bestem tot toren, die dag van die Here, die groot verdrukking nie, maar om die saligheid te verkry deur onze Here Jesus Christus. En dit is die rede waarom Paulus eers beskryf hoe die Here ons kom haal en na hom toe neem en dan hoe die dag van die Here aanbreek. Daarom vriende, ons is nie nou in die groot verdrukking nie. Christus het nog nie sy kerk kom haal nie, die kerk is nog op aarde, hy moet ons eers kom haal, ons moet eers verheerlik word, die opstanding van die regverdiges moet eers plaasvind, ons moet op ons troone wees, met krone op ons hoofde, met wit klere aan en aanskouers van hoe Christus hierdie seels oopmaak. Môreoggend praat ek DV met jou, oor die vijfde en moontlik ook die zesde seel. Mag die Here vir jou seën, kom ons bid net saam. Hemelse Vader, ons kan ons nie indink hoe dit sal wees, as die basuin die dag blaas, en Jesus terugkom en roep met die stem van een aartsengel, en al die grafte van die kinders van God oopbreek, en daar een geweldige opstanding plaasvind, en ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, u tegemoet in die lig, om so altyd by u te wees. Baie dankie vir hierdie stukkie openbaring, wat Paulus ook vir ons gee in die woord van die Here. Gaan met ons asseblief in die dag, verheerlik u in en deur ons lewens. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Geseënde dag vir almal. Tot ziens.